Welkom by die week se AMT Wildoorsig. Ons kyk weer die week na die nuutste familiegroep of teelpryse van die afgelope week met rooi hartebeeste wat die skerpste stygings getoon het. Als in die week se episode, so moet dit nie misloop nie. Die gemiddelde pryse van die verskillende groepe het meestal sywaarts tot klein bietjie afwaarts gebly die afgelope week. Soos gewoonlik kyk ons na die gemiddelde prys van 'n teel of familiegroep wat dan 'n ram of 'n bil insluit, as ook 'n paar vroulike diere en jonger diere en gee dit dus vir ons 'n baie goeie algemene gemiddeld van 'n spesifieke groep. Vir familiegroepe of teelgroepe onder vlakte wild het springbokke ingekom op R5,315 per dier, rooibokke 1.4% hoër op 2.955, terwyl blesbokke op 3.428 per dier gebly het. Gemsbokke daal bietjie na R16,831 met blouwildebeeste 1% hoër op R6,397 gemiddeld laasweek. Familiegroepe onder intermediêre wild het Kaapse elande dan klein bietjie gedaal na R16,765 per dier, terwyl kudu's 2% styg na R12,824 gemiddeld. Nyalas bly op 9.602, terwyl rooi hartebeeste 5% styg na R11,032 en lechwes onveranderd op R8,216. Vir familiegroepe onder hoër waarde wild het Livingston elande dan gebly op R24,786, Baster gemsbokke of rouens steeds op 27,500, buffels bly sywaarts op 25,714 met swartwit pense ook sywaarts op R22,500 per dier gemiddeld. Teelgroepe onder kleurvariante het as volg verhandel: wit blesbokke op R4,375, swart rooibokke steeds op 15,984 met wit flank rooibokke op R16,556. Koper springbokke styg bietjie na R3,986, swart springbokke bly op R3,075 met wit springbokke nou op R8,558. Goue wildebeeste het wel gedaal na R9,290 met koningswildebeeste steeds op R104,445 per dier gemiddeld. Baie dankie dat jy die week ingeskakel het. Skakel gerus in volgende week wanneer ons weer met Franco gesels oor die nuutste nuus en pryse in die wildsbedryf van Suid-Afrika.